Toe raak jy in gedig. Die strepe op die teerpad het soos ons argumente gekom, al vinniger en vinniger op mekaar, en jou gesig in my triespieël het al dowwer geword soos die strepe op die teerpad wat gesmeek het vir verf. Ek het geweet, jou son gaan eventueel vir iemand anders opkom. Dis wie jy is. Soos die branders van die see kon ek nie jou getye beheer. Al was ek die lughuis in jou storms, het jou tsunamies op my kus gebreek, weer en weer. Die ding is, eerbied het gekort. Respek het gekort. Vertroue het gekort. Getrouheid het gekort. En liefhe het gekort. Jou hart was soos 'n taxi op die freeway. Daar is oral gestop, want daar is plek vir nog. Al ons wat as redenasies en pink ligkastele bou, paaie oor wêreldpleine loop en vir ons 'n pragtige seehuis koop. Nou het jy sommer een verniet gekry. Kon nie ons skeiding stop. Toe vra ek vir Abba dat hy iets van jou in die donker by my sou los as lig. Toe raak jy in gedig. Geskryf deur Rihanna Crawford, gelees deur Margaret Bennett.